lief, ek gaan so 'n bietjie in die bosse stap. Hierdie ete en opstaan het vir my te veel geraak, hoor. Okay. Okay. Ek sien jou nou. Kyk, ek hou van draf. Laat my goed voel. En 'n ma moet so 'n bietjie alleentyd hê in so 'n mal familie. Voor kinders kyk alles op. Na kinders kyk alles af. Ek is bietjie bang. Shocks. Hey, wat maak jy? Pa, hoorie. Jo. Waar's ma? Nee, man, wat van ma? Sy is al 'n hele rukkie weg. Dis al seker al 'n uur, pa. Bel die polisie. Kry vir Benjamin. Bel vir Benjamin. Ek raak net 'n bietjie bekommerd. Dis nêrens. Hulle my kry. Nee, ek hoop so. Wat 'n dag. My vrou verloor amper. Nee, ek ry haar. Net 'n koekermoer ry so. Daar voor ons voor of voor met ons regs. Is, hè? Net hier so, net hier so. Is goed hier stop. Doen dit. Kom. Kry haar op 'n berg maar deur my neus, papie. Hierdie neus hè. Die reuk is vorentoe. You want 'n kinders? As jylle nie hierdie kry nie, dan sê ek jammer. Ek hoop jylle kerk, die batterij is bietjie pap. Kryka. Kryka, kryka. Kan jy dit hoor? Kom. Ek dink sy is hier so bo. Ah, my vrou! Johan! Van ander land! Wat sê jy? Johan! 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 Het gevoel is daar! Wat was jy? Dink sy was amper bietjie koekoes. Jou koekoemoer. Ek sit hier en ek creëer die hele blerrie dag. Ek het van die slaap geraak. Jy is moeg. Wie moeg is ek? Ek weet nie. Raak jy nog in die slaap en die kinders? Dit is regtig so groot deel gewees nie. Ek sal nou nie sê ek het verdwaal nie. Nee, die oord is net so groot. Hulle het so 'n bietjie groen daarvan gemaak, dink ek. Hierdie familie is een peanut missie te pak het. Hoe ryk jy jou vrou uit? In al my jare het ek nog nooit so iets beleef nie. Dis daarom wat ons gekry het. Maar, sê vir my, gaan julle al die video's gebruik wat ek afgeneem het? Boetie, ag ou seun, hou aan droom my kind. Jy is die enigste normale mens in hierdie familie. Megan, mama's baie lief vir jou, net soos jy is my kind. Johan, bewaar jou siel as jy aan 'n vrou vat.